Suid-Afrika en India het verlede jaar ooreengekom om saam te werk sodat jagluiperds weer in die Asiese land hervestig kan word. Altesaam 12 jagluiperds is in Februarie van Suid-Afrika na India geneem, waar hulle by 8 ander jagluiperds aangesluit het, wat verlede jaar vanuit Namibië in India hervestig is. Meer as 1/4 van hierdie jagluiperds het egter binne 6 maande gevrek. 3 volwasse jagluiperds en 3 van 4 welpies wat in maart van jaar in die Kruger Nasionale Park gebore is, is intussen dood. Volgens Vincent van der Merwe, stichter van die Metapopulation projek, wat jagluiperds tussen reservate skuif om inteling, oorbevolking of uitsterwing te voorkom, is die begin daarvan hervestigingsprojekte gewoonlik 'n taai tydperk. Hy sê dieselfde het gebeur toe hulle jagluiperds vroeër jare in Suid-Afrika wou hervestig. Tydens die projek het 'n hele paar jagluiperds ook gevrek. Hulle het egter dierlesse geleer en Suid-Afrika is vandag die enigste land met 'n groeiende jagluiperdbevolking ter wêreld. Van der Merwe sê die res van die jagluiperds in Indië vaar goed en vang gereeld takbokke, shankaras ook bekend as Indiese rooibokke en vierhoringbokke. Op tuisbodem groei Suid-Afrika se jagluiperdbevolking met sowat 50 diere per jaar. 10 jagluiperds sal na verwagting jaarliks as deel van die hervestigingsprojek na Indië geneem word. Ek is Jenise Du Plessis vir Marula Media, Pretoria.